2 Samuel 16. David was net oor die kruin van die heuwel toe Siba, die bestuurder van Mefiboset, sy eiendom hom onverwags teekom. Hy het 2 donkies by hom gehad, gelaai met 200 brode, 100 trosse rosyntjies, 100 houers vrugte en 'n sak vol wyn. "Wat wil jy met al hierdie goed doen?" vra die koning vir Siba. Siba antwoord: "Die donkies is vir u gesin om op te ry. Die brood en vrugte is vir die manskappe om te eet. Die wyn is vir hulle wat in die wildernis uitgeput raak." "Waar is Mefiboset?" vra die koning hom. "Hy het in Jerusalem agtergebly," antwoord Siba. "Hy dink, vandag sal Israel die koninkryk van my oupa Saul vir my teruggee." "O, so," sê die koning vir Siba. "Alles wat Mefiboset besit, gee ek nou vir jou. Ek buig voor u in dankbaarheid, my heer die koning," antwoord Siba. "Mag ek altyd u guns geniet." Toe David en sy geselskap by Bahurim aankom, kom 'n man uit die dorp en vloek hulle so ver as wat hy gaan. Sy naam was Simi, seun van Gera en 'n lid van Saul se familie. Hy het klippe gegooi na die koning en sy amptenare, asook na die dapper krygsmanne wat links en regs van die koning was. Terwyl hy klippe gooi, skree hy: "Maak dit jy weg, kom jou moordenaar, jou skurk. Die Here vergeef jou nou omdat jy Saul en sy familie uitgeroei en in sy plek koning geword het. Nou gee die Here dit aan jou seun Absalom, terwyl die onheil jou tref omdat jy 'n moordenaar is. Hoekom laat u toe dat hierdie lahond my heer die koning vloek?" vra Abisai, seun van Zeruia, vir die koning. "Laat ek tog sy kop van hom gaan afkap." "Nee," sê die koning, "dit het niks met my of julle te doen nie, seuns van Zeruia. Hy vloek so omdat die Here vir hom gesê het, vloek David. Laat hy dit maar doen. Wie kan dan vra, hoekom doen jy dit?" David sê verder vir Abisai en die amptenare: "My eie seun probeer my doodmaak. Hoeveel te meer hierdie Benjaminiet? Los hom uit en laat hom vloek, want die Here het vir hom gesê om dit te doen. Dalk sal die Here my swaar kry raak sien en my seun as gevolg van hierdie vervloekings." David en sy mense het verder getrek. Simi het op die oorkant se heuwel gelyk met hulle geloop en gedurig bly vloek, klippe gegooi en stof opgeskop. Die koning en sy geselskap het moeg by hulle bestemming aangekom en daar gerus. Intussen het Absalom en die hele leer van Israel by Jerusalem aangekom. Agitofel was saam met hom. Toe David se vriend Gosai die erekiet by Absalom aankom, sê hy vir hom: "Lank lewe die koning, lank lewe die koning." "As jy dan nie aan jou vriend getrou nie," vra Absalom, "hoekom het jy nie saam met hom gegaan nie?" "Nee, ek is getrou aan die een vir wie die Here hierdie mense en die magte van Israel gekies het. Al my loyaliteit gaan na hom toe," antwoord Gosai. "Wie sal ek dien? Behoort ek nie die seun te dien nie? Soos ek u pa gedien het, so sal ek nou vir u dien." Daarna vra Absalom vir Agitofel: "Gee julle nou vir my raad oor wat my nou te doen staan." Agitofel sê vir hom: "Gaan en slaap by jou pa se byvroue wat hy agtergelaat het om die paleis op te pas. Dan sal die hele Israel weet dat jy jou pa beledig het, sodat daar geen sprake van versoening meer is nie. Dit sal u volgelinge se hande versterk." Hulle het toe 'n tent bo op die dak van die paleis opgerig, sodat almal kon sien hoe hy by sy pa se byvroue gaan slaap. Absalom het Agitofel se raad aanvaar, net soos David gedoen het, want elke woord wat Agitofel gesê het, was destyds asof dit direk van God afkomstig was. 2 Samuel 17. Agitofel het toe by Absalom aangedrang: "Laat my tog 12,000 mankies en vannag nog vir David agterna jaag. Ek sal hom inhaal terwyl hy moeg en moedeloos is. Hy en sy manskappe sal paniek bevange wees en sal almal vlug sodat ek die koning kan doodmaak waar hy alleen oor is. Ek sal al die mense na u toe oorhaal, soos 'n bruid wat terugkom na haar man, behalwe die een man na wie u soek. Die hele volk sal dan vrede hê.
Hierdie plan het vir Absalom en al die ander leiers van Israel goed geklink. Maar toe sê Absalom, bring Husai die erekiet in, sodat ons kan hoor wat hy hiervan sê. Toe Husai inkom, vertel Absalom hom wat Agitofel aanbeveel het. Daarna vra hy, wat dink jy hiervan? Moet ons Agitofel se raad volg? Indien nie, wat beveel jy aan? Ek dink Agitofel het hierdie keer 'n fout begaan, sê Husai. U weet dat u pa en sy manne dapper vegters is en op hierdie oomblik so aggressief is soos 'n beer wat van haar kleintjies beroof is. Onthou tog dat u pa 'n deurwinterde soldaat is. Hy sal nie by sy troepe oornag nie. Hy kry waarskynlik al reeds weg in een van die klowe of op 'n ander plek. En dan sou daar in die begin al sommige manne omkom. Sal daar paniek onder die troepe ontstaan, sodat daar gesê sal word. Daar was 'n groot slegting onder die manskappe van Absalom. Dan sal selfs die dapperstes van hulle bang word, selfs al het hulle die hart van 'n leeu. Onthou, die hele Israel weet, die pa is baie dapper en dat sy manskappe heldhaftige krygers is. Hy beveel aan dat hy die hele Israel van Dan tot Beersheba oproep, 'n menigte so talryk soos die sand by die see. Dan moet u self die troepe lei. Wanneer ons dan vir Dawid kry, waar hy ook al is, sak ons op hom toe soos dou op die grond val. Dan sal daar niks van hom of een van sy manne oorbly nie. En as hy dalk na 'n stad toe vlug, kan die hele Israel toue gaan haal en die stad wegsleep tot in die naaste vallei, sodat daar nie meer 'n klip oorbly nie. Toe sê Absalom en die leiers van Israel, Husai se raad is beter as die van Agitofel. Dis die Here wat gesorg het dat die goeie raad van Agitofel verydel word, omdat die Here onheil oor Absalom wou bring. Husai het toe Sadok en Abiatar, die priesters, ingelig oor wat Agitofel gesê het en wat hy aanbeveel het. Maak gou, het hy gesê. Laat weet vir Dawid dat hy nie van nag by die drawe na die woestyn moet oornag nie. Hy moet dadelik deurtrek, anders kan hy en sy hele leer uitgewis word. Jonathan en Achimaas het by die Rogelfontein gewag. 'N Slavin het die boodskap vir koning Dawid aan hulle gebring, want iemand sou hulle dalk sien as hulle die stad binne gaan. Maar 'n jong seun het hulle tog gesien en het vir Absalom gaan sê, hulle het egter weggekom en hulle na 'n huis in Bahurim gehaas. Die man het 'n put in sy binneplaas gehad en hulle het daarin gaan wegkruip. Die man se vrou het 'n doek oor die put gegooi en graan daarop gestrooi om in die son droog te word. Niemand sou hulle daar verwag nie. Toe Absalom se manne daar aankom, vra hulle vir die vrou, waar is Achimaas en Jonathan? Sy het geantwoord, hulle het die spruit oorgesteek. Absalom se manne het oral rond gesoek, maar kon hulle nie kry nie en is terug na Jerusalem toe. Toe hulle weer weg is, het die twee jong manne uit die put geklim en hulle na Dawid toe gehaas. Julle moet vandag nog gou die Jordaanrivier oorsteek, sê hulle. Hulle vertel toe wat Agitofel aanbeveel het. Dawid en al sy mense het daardie nag nog deur die Jordaanrivier getrek, sodat hulle almal teen dagbreek aan die ander kant was. Intussen het Agitofel agtergekom dat sy advies nie aanvaar is nie. Hy het sy donkie opgesaal en na sy huis in sy tuisdorp gegaan. Daar het hy finale opdragte aan sy familie gegee en homself gaan ophang. Hy het gesterf en is in die familiegraf begrawe. Dawid het by Mahanaim aangekom. Absalom en die hele leer van Israel het deur die Jordaanrivier getrek. Absalom het Amasa in Joab se plek as bevelvoerder van sy leer aangestel. Amasa was Joab se neef. Sy pa was Jeter, 'n Ismaeliet. Sy ma, Abigail, dogter van Nagas, was 'n suster van Joab se ma, Seruja. Die leer van Israel en Absalom het in Gilead kamp opgeslaan. Toe Dawid by Mahanaim uitkom, het Sobi seun van Nagas van Rabba, 'n Ammoniet, en Makir, seun van Amiel van Lodabar, en Barsilai, die Gileadiet van Rogelim, slaapmatte en erdepotte vir hulle gebring. Hulle het ook koring, gars, meel, gebraaide koring, boontjies en lentjies, asook heuning,
botte, skape en kaas vir David en sy mense saamgebring. Hulle het gesê, julle moet almal baie moeg en honger en dors wees na julle langtog deur die woestyn. 2 Samuel 18. David het die leer wat by hom was slaggereed gekry en hoofde oor 100 en oor 1000 aangewys. 1/3 het hy onder Joab's bevel geplaas, 1/3 onder Joab's broer Abisai en 1/3 onder Ittai die Gatiet. Toe sê die koning vir hulle, ek sal ook saam met julle uittrek. Maar die soldaat het sterk beswaar gemaak. Nee, u moet nie saam gaan nie, sê hulle. As ons moet vlug, sal niemand hulle aan ons steer nie. Selfs as die helfte van ons doodgaan, sal niemand agslaan op ons nie. Maar u is soos 10,000 van ons. Dit sal beter wees as u ons liever van die stad se kant af kom help as dit nodig is. Ek sal maak soos julle sê, stem die koning in. Hy het by die stadspoort gaan staan terwyl die soldate in afdelings van 100 en 1000 by hom verbygegaan het. Die koning het vir Joab, Abisai en Ittai beveel. Julle moet om my onwil mooi werk met die jongman Absalom. Al die soldate het gehoor wat ter opdrag die koning aan sy bevelvoerders gegee het. Die leer het op die vlakte teen Israel opgetrek. Die geveg het tot in die Ephraimsbos uitgebrei. David se leer het die magte van Israel verslaan. Daar was 'n groot slagting en 20,000 soldate het daardie dag gesneuwel. Die gevegte het oor die hele gebied uitgebrei. Meer mense het as gevolg van die bos omgekom as wat deur die swaard gesneuwel het. David se manne het op Absalom afgekom. Hy het op 'n myl gery. Die myl het onder die digte takke van 'n groot boom deurgegaan waar Absalom se kop tussen die takke vasgehang is. Sy myl het onder hom uitgehardloop, sodat hy tussen hemel en aarde bly hang het. Iemand het gesien wat gebeur het en vir Joab gaan vertel. Weet u, ek het Absalom gesien waar hy aan 'n boom hang. Wat? Sê Joab. Jy het hom gesien en hom nie eers dood gemaak nie. Ek sal jou dan met 10 salverstukke en 'n gordel beloon nie. Selfs al sou 1000 silwerstukke in my hand afgeweeg word, sou ek nie my hand teen die koning se seun gelig het nie, sê die man. Ons het tog almal gehoor hoe die koning vir u en Abisai en Ittai beveel. Wees ter wille van my versigtig met die jong man Absalom. As ek verraad teen my koning sou pleeg, deur sy seun dood te maak, sal die koning dit uitvin en u sou nie vir my intree nie. Dis nog genoeg van jou praatjie, sê Joab. Hy vat 3 spiese en steek dit deur Absalom se hart terwyl hy nog lewendig tussen hemel en aarde aan die boom hang. 10 van Joab se wapendraers het Absalom omsingel, hom aangeval en afgemaai. Daarna het Joab op die ramshoring laat blaas en sy soldate het opgehou om die leer van Israel te agtervolg. Hulle het Absalom se liggaam in 'n diep gat in die bos gegooi en 'n groot hoop klippe daarop gestapel. Die hele Israel het echter na hulle huise toe gevlug. Terwyl hy nog gelewe het, het Absalom vir homself 'n gedenkteken in die koningslaagte opgerig, want hy het gesê, ek het tog nie 'n seun wat my naam in die gedagtenis kan hou nie. Hy het die gedenkteken na homself vernoem en dit staan vandag nog bekend as Absalom se gedenkteken. Sadok se seun Ahimaas sê toe, laat ek toe hardloop en aan die koning die goeie nuus bring dat die Here hom van sy vyand verlos het. Nee, sê Joab vir hom. Vandag moet jy nie die tyding bring nie. Op 'n ander keer kan jy my boodskapper wees, maar nie vandag nie, want die koning se seun is dood. Toe sê Joab vir Kusit, gaan vertel vir die koning wat jy gesien het. Die man het voor Joab gebuig en begin hardloop, maar Ahimaas het aanhou bly by Joab. Wat ook al gebeur, laat ek tog ook agter die kusiet aanhardloop. Hoekom wil jy gaan, my seun? Sê Joab. Daar sal geen boodskappersloon vir jou wees nie. Dit maak nie saak nie. Laat my in elk geval gaan, pleit hy. Joab het ingestem. Nou gaan dan maar. Ahimaas het met 'n kort pad oor die Jordaanvlakte gehardloop en die kusiet verbygesteek. Terwyl David in die stadspoort gesit het,
het die wag op die poort se dak geklim en na die uitkykpunt by die muur gegaan. Terwyl hy uitkyk, sien hy 'n man wat alleen na hulle toe aangehardloop kom. Hy roep die koning en sê wat hy sien. As hy alleen is, bring hy nuus, sê die koning. Soos hy naderkom, sien die wag nog iemand wat hardloop. Hy skree toe. Hier kom nog iemand alleen aangehardloop. Die koning antwoord, hy sal ook nuus bring. Dit lyk vir my die eerste een hardloop soos Ahimaas seun van Sadok, sê die wag. Hy is 'n goeie man en kom met 'n goeie boodskap, antwoord die koning. Toe Ahimaas daar aankom, groet hy die koning en buig laag voor hom. Hy sê, geseënd is die Here, u God wat die opstandelinge teen die koning in ons mag oorgegee het. Is die jongman van Absalom veilig, vra die koning? Ahimaas antwoord, toe Joab vir my sê om te kom was daar 'n groot rumoer, maar ek weet nie wat gebeur het nie. Wag 'n bietjie hier een kant, sê die koning vir hom. Ahimaas het toe een kant gaan staan. Toe kom die kassiet daaraan en hy sê, ek het nuus vir my heer die koning. Vandag het die Here u verlos van almal wat teen u in opstand gekom het. As die jongman Absalom veilig, vra die koning. Die kassiet het geantwoord. Mag dit met al u vyande en met almal wat met bose planne teen u in opstand kom, gaan soos met daardie jongman. Die koning was oorstelp van droefheid. Hy het in trane uitgebars en opgegaan na sy kamer bokant die poort. So ver as wat hy loop, het hy geroep. My seun Absalom, my seun Absalom. As ek maar in jou plek kon sterf. Absalom, my seun.